Goeiemôre rekordlesers, ons is hier saam met Michael van Capra. Oom Mike, julle het nou die laaste sypaadjie wenner van die jaar aangewys en volgende maand is dit sulke tyd waar julle die maandelikse wenners bymekaar gaan sit en elke sypaadjie wenner wat julle elke maand van Januarie of aangewys in een hoed gooi en dan is dit die is dit nou Desember waar julle nou die algehele wenner gaan aanwys. Ja. Oom Mike, verduidelik net vir ons vinnig hoe daardie proses gaan werk. Goeiemôre. Ja. Ons het 11 wenners gehad hierdie jaar. So Desember gaan ons 'n algehele wenner vir die hele jaar kies en dit gaan gedoen word deur 'n onafhanklike persoon en dan gaan daai persoon 'n trofee, 'n groter trofee kry wat hulle sin is vir die jaar. So Desember gaan die finaal wees, die grand finaal wees vir die jaar, vir die trofee vir 2020. En oom Mike, hoe moeilik gaan Desember wees met in ag geneem die wenners wat julle aangewys het deur die loop van die jaar? Hoe moeilik is van jaar se kompetisie om dan uiteindelik die algehele wenner aan te wys? Carly, gelukkig is dit nie my probleem daai nie. Want ek is nie die beoordelaar nie. Ek bly neutraal en ek los dit aan ander mense. So ek dink dat die kompetisie hierdie jaar is baie stram en dit is die mense is besig om by te dra en dit gaan nie maklik wees vir die beoordelaar, sorry, om die verkiesing te doen en die finale te besluit te doen vir die wenner vir die jaar. OK, maar baie sterkte en dan kan ons nie wag om te sien wie as die algehele wenner uit die stryd uittreë nie. Nee, baie dankie. Baie dankie en weer eens geluk aan al die mense en dankie vir julle die rekord en die mense wat bygedra het tot hierdie kompetisie hierdie jaar. Ons waardeer dit en ons wil net almal in Capel Park aanmoedig om by te dra en deel te neem en te help om ons woonbuurt 'n mooier en beter plek te maak vir julle gemeenskap en kerk.